Almal, Vrydagoggend, die 20ste Junie, die jaar 2025, 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend gaan ons so 'n bietjie praat oor 'n kroon. Nou as 'n klein dogtertjie wil jy 'n prinses wees. Kyk, jy het 'n kroon op en jy het daai rokkie aan wat mamma vir jou gekoop het en daai klopskoene, genade, daai goed irriteer 'n mens. Maar jy dans en jy is net hierdie prinses en dit is so lekker en mamma kyk vir jou en jy weet nie eens eintlik regtig wat daai kroon beteken nie. Maar nietemin, kom ons gaan lees so 'n bietjie oor wat sê God se woord oor 'n kroon. Die Here dra by wyse van spreuke die kroon van die heelal, omdat hy oor alles en oor almal regeer. En hy kroon ook sy kinders. In die skepping kroon hy die mens met aansien en met eer, deur die mens te laat heers oor sy handewerk. Hy kroon die hulpeloses met sy redding. Hy kroon Jesus met eer en heerlikheid deur 'n doringkroon aan die kruis. En gelowiges verwag dat hy hulle as oorwinnaars gaan kroon, omdat hulle hulle geloof in Jesus gestel het. Hy hou sy kinders vas sonder niks en niemand hulle 'n kroon kan van hulle af wegvat nie. Kom ons gaan lees hierso die eerste gedeelte, Psalm 8, van verse 4 tot 10. As ek u hemele aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het, wat is die mens dat u aan hom dink, die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel, skape en beeste, die almal, en ook die diere van die veld, die voëls van die hemele en die visse van die see wat trek deur die paaie van die see. O Here, ons Here, hoe heerlik is U naam op die ganse aarde. Halleluja. Ons kroon die Here met heerlikheid en met ons lofsange. Psalm 132 vers 11 tot 18. Die Here het aan Dawid gesweer in waarheid, hy sal daarvan nie terugkom nie. Van die vrug van jou liggaam sal ek jou laat sit op jou troon. As jou seuns my verbond hou en my getuienisse wat ek hulle leer, dan sal hulle seuns ook vir ewig op jou troon sit. Want die Here het Sion uitgekies, hy het dit as woonplek vir hom begeer en gesê, dit is my rusplek vir ewig, hier wil ek woon, want ek het dit begeer. Sy voedsel sal ek ryklik seën, sy behoeftiges versadig met brood en sy priesters sal ek met heil beklee. En sy gunsgenote sal vrolik jubel. Daar sal ek vir Dawid 'n horing laat uitspruit. Ek het vir my gesalfde 'n lamp toeberei. Ek sal sy vyande met skaamte beklee, maar op hom sal sy kroon skitter. Halleluja. Dan Jesaja 62 verse 1 tot 9. Ter wille van Sion sal ek nie swyg nie en ter wille van Jerusalem nie stil wees nie, totdat sy geregtigheid uitbreek soos 'n glans en sy heil soos 'n fakkel wat brand. En die nasies sal jou geregtigheid sien en al die konings jou heerlikheid, en jy sal met 'n nuwe naam genoem word wat die mond van die Here sal noem. En jy sal 'n sierlike kroon wees in die hand van die Here en 'n koninklike tulband in die hand van jou God. Jy sal nie meer genoem word verlatene nie. In jou land sal jy nie meer genoem word wildernis nie, maar jy sal genoem word my welbehae, en jou land die getroude, want die Here het 'n behae in jou, en jou land sal getroud wees. Want soos 'n jonk man en jonge dogter trou, so sal jou kinders jou trou. En soos die bruidegom bly is oor die bruid, so sal God oor jou bly wees. Halleluja. O Jerusalem, ek het wagte op jou mure uitgesit, wat gedurig deur die hele dag en hele nag nie sal swyg nie. O julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie, en laat hom nie met rus nie, totdat hy Jerusalem bevestig en maak tot 'n lof op die aarde. Die Here het gesweer by sy regterhand en by sy magtige arm, waarlik, ek sal jou koring nie meer gee, dat jou vyande dit eet nie, en jou uitlanders sal jou mos nie drink waaroor jy gewerk het nie. Maar hulle wat dit insamel sal dit eet en die Here prys, en hulle wat dit oes sal drink in my heilige voorhowe. Dan die laaste ene is 2 Timoteus 4 vers 7 en 8. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons het U verskyning lief. Here, ons wag vir daardie dag wanneer U terugkom op die wolke. Here, waar die swaartekrag van die aarde ons nou vashou. Here, gaan die swaartekrag van die hemel ons in 'n oomblik laat opskiet om 'n ewigheid saam met U te kan wees. Here, hoe sien ons nie uit na daardie dag nie? Maar Here, in die tussentyd wat ons hier is, Here, bekroon ons, Here, met U heerlikheid, sodat ons kan uitgaan en 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, Here, wat so donker geword het, waar mense wanhoopig is, waar hulle moed verloor het. Here, gee vir ons die woorde om vir hulle te bevestig dat U die God is, die koning van die heelal wat gaan kom om hulle te kom red van hierdie aarde en alles wat lelik is. Here, ons loof en prys en eer U groot en heilige naam. Seën ieder en elkeen in hierdie naweek is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.